Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is aan die einde van ons tweede kwartaal, drie kosmiese boodskappe, en ons kyk na ons laaste les vir die kwartaal, les 13, verlig deur God se heerlikheid, vir 17 tot 23 Junie. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Openbaring 18 vers 1. En na hierdie dinge het ek engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Ek lees weer. En na hierdie dinge het ek die engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag waarin ons behoort om bewaar het en vir die nuwe geleentheid om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Gees van God asseblief, openbaar die woord aan ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie julle saam inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Vrydag 23 Junie. En vir verdere studie is hier 'n aanhaling wat ons vind uit The Great Controversy bladsy 612. Ek wil dit graag vir ons lees. Met gesigte wat straal van toewyding en ootmoed, haas die dienaars van God hulle van een plek tot die volgende, ten einde die hemelse boodskap te verkondig. Ter duisende stemme gaan wêreldwyd op en dra die waarskuwing oor. Wonderwerke sal gedoen word, siekes sal genees word, en oral waar gelowiges gaan, sal tekens en wonders volg. Satan is egter ook doenig. Hy doen bedrieglike wondertekens en bring selfs ten aanskoue van die mense vuur uit die hemel. So word die aardbewoners dan uiteindelik voor 'n finale keuse gebring. Die boodskap het trefkrag. Nie so seer deur argumentasie nie, maar danksy die invluisterende gees wat harte oortuig. Die saak is reeds gestel. Die saad is klaar gesaai. Nou kom dit op en werp vrug af. Die leestof wat sendingwerkers gestrooi het, het inderdaad 'n invloed. Hoewel dit by baie 'n diepe indruk gelaat het, het iets gekeer dat hulle die waarheid en volle kon aangryp of tot 'n oorgawe kon kom wat tot gehoorsaamheid lei. Uiteindelik bring die volle lig van die waarheid egter deur. Dit is nou so duidelik soos daglig en al die opregte kinders van God laat vaar al die dinge wat hulle terughou, gesinsfamilie en kerksbande, niks kan hulle keer nie. Die waarheid is kosbaarder as enigiets anders. Ten spyte van die kragte en magte wat die waarheid teenstaan, skare groot aantal hulle nou by die Here. Dit is The Great Controversy, bladsy 612. Ons vra vir bespreking, ons het vier vrae vandag. En die eerste vraag vra, dit sê, Ellen G. White sê onoomwonde dat die boodskap oor regverdigmaking deur geloof ongetwyfeld die drie engele boodskap is. Waarom sê sy so? Hoe hou regverdigmaking deur geloof verband met die drie engele boodskap? En dit is nogal 'n baie goeie vraag hierdie. As ons gaan kyk na geloof, natuurlik deel van geloof is om te glo. Maar het wil voorkom dat glo nie die betekenis van die Nuwe Testamentiese geloof geheel en al opmaak nie. So geloof is meer as net om te glo. Maar wat is dit in die eerste plek wat ons glo? Natuurlik, dat die Seun van God mens geword het en vir ons sy lewe gegee het op die kruis, sodat ons genade, vergifnis, heiligmaking en die ewige lewe kan hê. Die duiwels glo dit ook, maar hulle is verlore. So, hoe weet ons of iemand nie net glo nie, maar geloof het? Jy gaan dit in hulle lewenswandel sien. Hulle gaan in dankbaarheid en eer tot God lewe. Hulle gaan deur liefde vir God, hom gehoorsaam wees. Hom wat sy wet op hulle harte geskryf het. Hy wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En hulle gaan met 'n megafone tot hulle medemens roep om God te vrees en om heerlikheid te gee en hom te aanbid wat die hemel, die aarde, die see en die waterfonteine gemaak het. Want hulle weet watter prys vir elke mens betaal is, die lewe van hulle heiland, Here en Verlosser, Jesus Christus. Hier is hulle, wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Kom ons gaan na vraag 2 toe.
Vraag 2. Lees soos volg. Dit sê lees weer Openbaring 14 vers 12. Dis het ons nou net gelees het, maar kom ons kyk daarna. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So die vraag is, wat is die verskil tussen die onderhouding van die wet van God en om wetties te wees? Wanneer ontaard gehoorzaamheid in wettiesheid? Hoe kan iemand nie die gebooie onderhou nie en steeds wetties wees? Wel, ons weet en ons sien, dit is een goeie ding om gehoorzaam te wees aan die wet. Die wet, die onderhouding van die gebooie van God, bring geluk, nie net aan een mens self nie, maar in jou gemeenskap, in jou land. Kan jy jouself voorstel, as allemaal die gebooie gehoorzaam het, dan sou ons deure nooit gesluit gewees, nie, ons sou nooit gevrees is vir ons lewe, ons veiligheid nie. Dit sou ware geluk gebring, wel nie, Christus bring ware geluk, maar julle verstaan wat ek bedoel. So, wat is dan die verskil tussen die onderhouding van die wet van God en om wetties te wees? En dan, een interessante ding, dit sê, hoe kan iemand nie die gebooie onderhou nie, en steeds wetties wees, is dit moontlik? Ja, dit is beslis moontlik, want wanneer een mens enig iets doen, of het nou die onderhouding van die gebod van God is, of om mense te help, of om op die dag te sit, vir maande en te vas, as ons enigszins van daai goeders doen, om gered te word, dit is wettiesheid. Want kyk, die wet, sy doel was nog nooit gewees om enig iemand te red nie, die wet kan ons nie red nie. Die wet is slechts vir ons die riglyn van wat het is om regverdig te lewe. En dan kan ons natuurlijk sien, o jene, ons lewe nie regverdig, ons het een verlosser nodig. En dit wys ons na Jesus. En dan gaan ons na Jesus doen, ons word verlos en hy red ons en hy was ons van ons sondes, ons onskou wat hy van gedoen het op die kruis. En nou sê ons, ek wil u gebooie gehoorsaam, nie omdat die Bybel so sê nie, omdat ek lief is vir u, want u het alles vir my opgegee. So, sodra die beweegrede, hoekom jy die gebooie onderhou, nie dit is nie, uit liefde vir wat God vir jou gedoen het nie, as het is om daardoor gered te word, dan is het wetties, wat het ook al is wat jy doen. Kom ons gaan na ons derde vraag toe. Ons derde vraag vra, hierdie boodskap wat ons bring, oor openbaring so vrees aan jaande diere, en die skrikwekkende waarskuwings daarin, ontlok kritiek by party mense. Hoe reageer een mens daarop? Wat er rede gaan jy aanvoer as antwoord? Nou, dit is waar, baie mense skrik vir die boek Openbaring, want hier is hierdie vrees aan jaande diere en beelde en allerhande goeders, en hulle sê, o nee, wat is julle so in die boek Openbaring, en dit is een vreselike boek, dit is een geslote boek, alhoewel die boek sy naam Openbaring is, Revelation, openbaarmaking is. Maar, natuurlijk, soos die lesie ook sê, die voor die hand liggende rede is, dis in die Bybel, ons is studente van die Bybel, natuurlijk gaan ons daarna kyk ook. Maar nog meer is dit, die feit dat het te doen het met die dae waarin ons vandag lees. Excuus. Die dae waarin ons vandag leef. Soveel te meer moet ons aandag daarin gee, want die waarskuwings is daarin, die openbaarmaking, die ontmaskering, gaan ons daarin kry. Maar weet julle wat is my so snaaks? Wanneer daar een rolprent is, oor gediertes, en die einde van die wêreld, en al hierdie groot, vreselike dinge waarvan hulle so bang is in die boek Openbaring, dan gaan allemaal so in toe. Hulle wil dit kyk, hulle stel baie belang in dit. Maar sodra die Bybel daarvan praat, dan wil die mense nie daarna luister nie, dan is dit te veel. Is nogal interessant nie. Kom, ons gaan ons volgende vraag toe. Vraag 4. Bespreek die wêreldgebeure van vandag. Watter verwikkelinge bespeer jy tans, wat moontlik tot eindtydgebeure kan lei? Hoe behou mens een gesonde eindtyd besef, sonder om jou oor te gee aan sinloose spekulasie, oor dinge wat nog nie aan ons bekend gemaakt is nie? Nou, hier is een baie interessante vraag, en het is belangrijk dat ons moet kyk na die wêreld gebeure in ons tyd. Maar weer eens, daar kan sinloose spekulasie wees oor dinge wat gebeur, wat die Heere eintlik nie regtig aan ons geopenbaar het nie. Gesels met ons in die kommentaar, kom ons bespreek hierdie vraag, vraag 4, in die kommentaar gedeeld hieronder, ek hoor graag van u. Kom, ons sluit af met gebed.
Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les, hierdie week, hierdie kwartaalse les. Hemelse Heer, waar ons soveel meer kon leer oor die drie engele boodskap, oor die plig wat U op ons geleid, Here, om te gaan en disciples te maak van alle volke, tale en nasies. Hemelse Heer, die laaste ure van hierdie wereldse geskiedenis is bezig om uit te loop. En daar is nog soveel mense wat smag na 'n verlosser om hulle te verlos van die sonde en van die ewige vuur wat op hierdie wêreld wag. Help ons Heer asseblief. Plaas 'n las vir siele op ons harte, dat ons of het reën of son skyn, sal gaan en U woord sal verkondig, sodat siele gered kan word, siele waar vir ons heiland gesterf het. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, dat julle saam ons ingeskakel het, nie net vir vandag se les nie, hierdie week, hierdie kwartaal se les. Dit was 'n baie interessante les geweest en ek wil vir elkeen van julle baie dankie sê wat ingeskakel het, wat die duimpje knoppie gedruk het, vir elkeen wat 'n bydrae gemaak het. Ons het 'n paar krisisse gehad, ons het eers gesukkel met al die load shedding en toe het ek 'n inverter gekry, iemand vir ons batterye gegee en ek kon dit gebruik het en iewerslik toe die inverter net, en ons sit weer van vooraf met die probleem, en julle het vir ons bydrae gegee, dankie vir elkeen, en ons kon 'n ander inverter gekry het, en as daar nou load shedding is, kan ons nog steeds aangaan. Ons is natuurlijk bly, die load shedding is nou baie minder, nou dat ons die inverter en alles het, maar het help nog steeds, en ons sê vir die Here dankie, en vir julle ook baie dankie vir julle bydrae. Ek vra dat julle asseblief ons nog steeds sal ondersteun, finansieel waar het moontlik is. Ons moet nog solar panels opsit, daar is ander klankmateriaal wat ons moet kry, ons wil graag beter kameras kry, en ons wil hierdie bediening uitbrei, sodat ons nie net vir 70 Adventiste hierdie lessies bring nie, maar ons wil graag ook die waarheid die hele wêreld indra. En daarvoor gaan ons ook finansies nodig hê. As daar ook van julle is wat graag fisies wil betrokke raak, saam die lessie bespreek, miskien oor Zoom, vir 'n opname, gesels met my asseblief, stuur vir my 'n boodskap, of los 'n kommentaar hierso onder in die kommentaar gedeelte. Weer eens baie dankie vir elkeen van julle se bydrae, ondersteuning en gebed. Tot volgende keer. God se ryke seën.